Hannes van Wyk en ek is by die Vryfees hierdie jaar. Dis die tweede jaar wat ek dit doen, die gespreksreeks wat ek met van die land se bekendste kunstenaars gesels, en dit is vir my regtig lekker, want ek kon hierdie jaar ook self besluit saam met so 'n paar ander mense maar wie deel gaan wees van die gesprekke. So daar's elke dag 3:30 tot 4:30 en dit is van die room van ons land se kunstenaars. Dit is Sandra Prinsloo, Antoinette Kellerman, Gerben Kamper, sangers Jacques de Priester, Koos van der Merwe. So dis regtig so informele gesprek en ek kan nogal sê ek dink die mense geniet dit, want mense kan ook vrae vra en die kunstenaars beter leer ken. So dis waarmee ek hierdie jaar by die fees is. Een van die groot redes hoekom ek dink mense dit so geniet en omdat hulle kom in die gesprekke, want jy leer regtig die kunstenaars, die akteurs, die sangers op 'n ander vlak ken. So dit is nogal lekker en is informeel. Daar's niks, daar's ook nie 'n verkeerde vraag nie. Jy kan vra net wat jy wil en ek, die mense wat die Kwellas en die Hanhuise ken, weet ek vra partykeer dalk vra goed wat ander mense dalk nie sal vra nie. So dit is nou nogal reg. En dit is net sommer 'n lekker kuier. En ek is gaande oor die Skyna Theater hier op kampus en is in die voorportaal van die Skyna. So dis ja, lekker iets om te eet en te drink en dan net lekker saam te kuier. Hallo, ek is Lara Hatting. Ek is van die Kaap en ek is hier met my produksie Byster. Dit is regtig lekker by die Vryfees. Die mense in die Vrystaat is baie lekker. Die teater is amazing. Ek het vir die feeshoof Michael gesê dat ek het toe ek jonger was gedroom om eendag in die Skyna te speel en dit voel nou soos ietsie baie lekker wat waar geword het. So nee, dis heerlik om hier te wees. Yes, ek dink dit is so ongelooflik belangrik om net ten alle tye die kunste te ondersteun. Dit is regtig, die werk wat hier gedoen word is so grensverskuivend en mense word aangeraak en mense word herinner dat hulle is nie alleen nie in 'n tyd wat mense baie alleen en geïsoleerd van mekaar af lewe. En ek dink die Vryfees is so ongelooflik. Dit gee by die Fringe vir jong kunstenaars geleentheid om hulle stem te ontwikkel. Die room van die room is hierso. So ja, nee, dis regtig fantasties. My laaste vertoning van Byster is Saterdag 4uur by die Skyna Theater, so maak seker jy kry 'n kaartjie.